Goeiemôre. Ek wil vanoggend spesifiek vir jou as kind van die Here wil ek vir jou uitnooi om saam met my terug te sit en te rus in die wonderlike beloftes van God se woord. En spesifiek die belofte van die volgende woorde wat Jesus Christus geuiter het. Hierdie woorde wat ons in Johannes 6 kry. Maar doen jouself 'n guns en lees die hele hoofstuk Johannes 6. En hierdie gedeelte gaan ook oor waar Jesus homself die brood van die lewe genoem het. En Jesus kom sê die volgende woorde in Johannes 6 vers 37. En hierin ontvang ons drie beloftes. Elkeen wat die Vader vir my gegee het, dis die eerste belofte, sal na my toe kom, die tweede belofte, en ek sal hom wat na my toe kom nooit verwerp nie. Die derde belofte van Jesus. En hierdie laaste gedeelte van vers 37, hierdie belofte waar Jesus sê, ek sal hom wat na my toe gekom het nooit verwerp nie. Hierdie belofte hou so sterk verband met die heel eerste gedeelte in vers 37 waar Jesus sê, almal, nie sommiges nie, maar almal wat die Vader vir my gegee het. Hier is 'n belofte vir my en jou as kind van God dat ons hemelse Vader is 'n soewereine God en hy regeer soewerein in en oor en deur ons lewens. Dit herinner my aan Efesiërs 1 wat vir my sê dat voor die fondasie van hierdie aarde het God jou al reeds uitgekies in Jesus Christus om sy kind te wees. Daarom wil ek vir jou sê kind van God Jesus volgeling, dat jy kan rus in hierdie belofte, dat het jou soewereine hemelse Vader is, wat in jou gewerk het. En hy sê, almal wat die Vader vir my gegee het, sê Jesus, vir wie die Vader in werk, wat die Vader se genade en liefde kom en in werk. Hy sê, wanneer die Vader se genade, wanneer God soewerein in jou werk, dan is dit soos 'n onweerstaanbare genade en liefde wat in jou en my hart werk, dat ons dit nie kan weerstaan wanneer God soewerein werk nie, en dat dit veroorsaak dat ons na Jesus toe hardloop. En almal wat reageer op hierdie werk van 'n soewereine Vader se genade in hulle lewe, sal na Jesus toe kom. En almal wat na Jesus toe kom, wat die is deur die Vader gestuur, en Jesus sê, die wat deur die Vader gestuur is, sal hy ontvang en hy sal hulle bewaar. Verder aan, na vers 37, gaan Jesus aan en hy sê, ek het gekom om die wil van my Vader te doen. En dit is die wil van my Vader, sê hy dan, om die wie hy vir my gegee het, te bewaar en hulle op die laaste dag uit die doodheid te laat opstaan. Die belofte hierin vir my en jou is, dat ons hemelse Vader het gewerk, ons hemelse Vader het ons gestuur, ek en jy het reageer, en God die Seun het ontvang, en hy sal ook bewaar. Ons lees verder ook in Johannes, waar Jesus op verskeie kere sê, hy sal ons bewaar. In Hebreërs 2 lees ons ook, Jesus sal ons bewaar. En vanoggend wil ek net hê, jy moet hierdie belofte weet, jy moet nadink oor hierdie belofte, jy moet gaan terugsit en rus. Nie net in die hoë priesterlike werk van Jesus Christus, wat nou vir my en jou intree nie, maar ook in hierdie belofte, dat dit die wil van die Vader is, en dat God die Seun die wil van die Vader sal uitvoer, en spesifiek hier, dat die wil van die Vader is, die wie die Vader na die Seun gestuur het, sal die Seun ontvang, en sal die Seun bewaar, tot in alle ewigheid, en daarin kan ek en jy rus. Miskien is daar gevoelens van skuld en skaamte, wat jou dalk laat twyfel het, en jou dalk laat wegdryf het, maar weet dat, hierdie hemelse Vader van ons, 'n Vader van genade, Jesus Christus, die verlosser van genade,
is nog steeds met zijn arms oop en hij ontvangt jou nog steeds en hij bewaart jou en hij hou jou vast. Zelfs hier die gevoelens van schuld en schaamte en gevoelens en leens van verwerping kan je niet wegdrijven van hom nie, want hij het gesê, hij zal jou vasthouden, hij zal jou bewaren en jou op die laatste dag uit die doodheid laat opstaan. So laat hier die waarheid in jou gedagtes, in jou verstand, in jou hart indring en laat jy rus daarin. Misschien volgende kijk je hierna en voel jij, maar ek het een behoefte, ik weet niet wat nie, ek weet iets dring mij, iets drijft mij, iets vat mij naar Jezus toe, ek is desperaat, ek het om nodig. Dan weet jij, dit is God die Vader, sy onweerstaanbare genade en sy liefde wat bezig is om in jouw hart te werken. En dat die belofte van Jezus is, wie ook al naar mij toe kom, en als jij daar begeert het om vandaag naar Jezus toe te komen, dan weet jij, het is die Vader wat bezig is om te werken. En laat toe dat God die Heilige Geest jou leidt naar Jezus toe, want hij staat reeds recht om jou te ontvangen. En jij kan als in zijn arms in hart lopen en hij zal jou ontvangen uit genade. En hij zegt, kom, ik heb gewacht voor jou, ik heb geweet jij gaan komen, ik weet mijn Vader gaan jou naar mij toe sturen, ik ontvang jou en ik zal je ook veilig bewaren tot in alle eeuwigheid. Bid 'n eenvoudige gebed, as dit jy is vandag, en sê net, Here Jesus, ek het net hierdie begeerte en hierdie drang, ek weet nie hoe nie, ek verstaan nie, maar ek weet ek moet na U toe kom, en hier is ek nou, Jesus, dankie dat U my in U arms ontvang, en dankie dat U my veilig bewaar, Heilige Gees, leer my, lei my, deur Godse woord, leer my, lei my, wat het beteken, om 'n disipel van Jesus te wees, om 'n volgeling van Jesus te wees. Vriende, denk na oor hierdie belofte wat Jesus hier geuiter het in Johannes 6. Die Vader werk, die Vader gee. Ek en jy reageer op daardie genade en werk van die Vader en God die Seun ontvang en God die Seun sal tot in alle ewigheid bewaar. Baie geseënde dag vir jou.